Middag aan jou, vriendin, hoe gaan dit met jou? Goeiemiddag, vriend, goeiemiddag aan die breakfast. Ja, nee, wat? Nee, ja, nee, jong, gaan nog 'n tyd vat. Nee, jong, aan die lunchshow. Dit gaan 'n tyd vat, dit gaan 'n tyd vat. Ja, dit gaan 'n tyd vat. Is omdat Grant die kant van my sit. Grant, wil jy sy gesig wys? Grant, hartlik goeiedag aan jou. Goeiedag aan Sebastian. Het ek gehoor. Grant, ek jou mikrofoon. Goeiemiddag aan jou, Rasper. Goeiemiddag, Sebastian, en goeiemiddag, Bernice. Goeiemiddag, Wonderlik om Rasper. jou te hê hier Dankie. in ons program. Is altyd lekker vir my om hier te wees. Yes. Yes. Ah, sy. Nou ja, ons het al die formaliteit agter die rug. Ons groet vir jou lekker vanmiddag net hier op die ontbytdraai, op die program, die middagprogram net, die lunchshow soos hulle wat hulle noem. Lunchshow. Saam met Sebastian Grant. Bernice, eerstens, hoe gaan dit met jou? Dit gaan baie goed. Dis koud, maar dit gaan goed. Dis warm binne. Lekker. Ja, nee, dit is nie. Is lekker, lekker koelerig en die bloed is warm en die gemoed is warm. Ja. Wat is daai word in wisdom wat jy saam met ons vandag graag wil deel? Want ek kan sien die opgewondenheid daar in jou en dankie vir jou dat jy die gemoedering kom verander hier binne. Die instap is 'n verligting. Ja, ek het daai gift. Ek voel gou 'n atmosfeer in. En toe ek instap, toe sê ek, wat gaan hier binne in? Wat gaan hier binne in? Ja, die wisdom and word van vandag is vir ons paas. Ons het nou pas 'n Vadersdag gevier en ons is nog in 'n Vadersmaand. So ek wil 'n boodskap gee vir ons paas. En die vers waartoe ek ons paas wil neem is in 1 Konings 3 vers 6. 1 Konings 3 vers 6 praat Salomo met die Here. En die Here sê vir hom hy moet vra wat hy wil hê. En in vers 6 sê hy: Here, U was baie goed vir my pa Dawid, omdat hy eerlik, opreg en getrou geleef het voor U. U was so goed vir hom dat U vir hom 'n seun gegee het wat sy opvolger is. Maar wat vir my uitstaan in hierdie gedeelte is dat Salomo sê, Here, my pa, hy beskryf sy pa. My pa was eerlik, my pa was opreg en my pa was getrou aan U. En dit is vir my 'n wow, dat 'n kind die confidence kan hê om vir God die eienskappe van sy pa te gee. Dat 'n kind, wanneer hy uit woorde raak, kan hy sy pa as 'n reference gebruik voor God. En my boodskap vanmiddag is vir ons paas, dat ons moet 'n lewe leef dat ons se kinders my pa se naam as 'n reference kan oproep in gebed. Ons moet 'n lewe lewe dat ons se kinders die voorbeeld kan sien en sê, my pa was eerlik, my pa was opreg en my pa was getrou aan die Here. Dit is nie die woorde nie, maar die dade wat ons paas moet uitleef sodat wanneer ons se kinders uit woorde raak, kan hulle ons pa oproep om te sê, Here, U was goed vir my pa. So U kan dit ook vir my doen. Yes, pragtig, pragtig, man. Nou baie dankie aan jou, vriendin. Dis 'n baie baie mooi boodskap daai. En ek dink ons moet dit ter harte neem. Ja? Asseblief, paas. Asseblief. Sebas, Staan op. Jy's 'n pa. En weet, wees 'n pa. Wat gaan jou kind sê as jou kind jou naam voor God moet roep? Absoluut. So ons paas moet weet dat iemand hou dop en is ons kinders wat dop hou. Daar sê. Baie dankie, Berenice. Nou ja,